Volgende op Skemergrond. Dis die Tyler mannetjie. Hy het soos mis voor die son verdwyn. Maar Betty glo vas dat daar iets met hom gebeur het. Waar is my kind Fabian? En hoekom het jy sy foon? Ek kan tronk toe gaan vir ontvoering. Roan vermoed Christine was dalk agter die plaasaanvalle. Maar maybe moet ons eie plekkie kry. Papa, hoe gaan ons dit bekostig? Sy het mos 'n savings account mee, bro. En sy gaan nog kroon en het ook. En wat as Tyler se liggaam iewers in 'n slot lê? Ek weet, dit gaan die Lou se sake omkrap, maar ons praat hier van moord, Erika. Hi daar, Betty. Hoe kan ek help? Kan ek asseblief met Tyler praat? Aangename kennis, ek is Betty. Betty Bossen. Lucas. Wonder wat jou storie is. Wat's die? Wat dit en loop of anders. Of anders wat? Ek sal vir almal sê, jy het 'n obsessie met my. In elk geval, Tyler, hy het onder vreemde omstandighede net verdwyn. So ek gedink miskien kan jy vir my help met 'n bietjie clarity. Waar kan ek dit post? Die kerk se socials maybe of either die dorp se community page. Ai, is jy Ekskuus. Waarmee help ek? Niemand kan help nie, Tom. Dis te laat.